Godse woord dan uit Godse hart uit, wanneer ik weet, ik het jou hart, zal ik jou alles geven. Hebreërs 11, vers 17. Door die geloof het Abraham, toen hij op die proef gesteld is, Isaac geoffer. Ja, hij wat die beloftes ontvang het, het sy enige geborene geoffer. Aan wie gesê is, in Isaac zal jou nageslag genoem word, want hy het gereken dat God mag het, om selfs uit die dode op te wek. Daaruit het hy hom ook, om so te spreek, terug ontvang. Ek herhaal dit, daaruit het hy hom ook, om so te spreek, terug ontvang. En dan gaan jy saam met my na Genesis 22 toe, vers 5, en Abraham sê aan sy dienaars, bly julle hier met die esel, ek en die seun wil daarin gaan om te aanbid, en dan na julle terugkom. Vers 17, dat ek jou ryklik sal seën en jou nageslag grootlik sal vermeerder, soos die sterre van die hemel, en soos die sand wat aan die seestrand is, en jou nageslag sal die poort van sy vijanden in besit neem. En in jou nageslag sal al die nasies van die aarde geseën word, omdat jy na die stem geluister het. Toe die Heere vir my hierdie boodskap gegee het, het ek gestaan op 'n plek waar die see, daar in Mosselbaai se punt, een van die mooiste dele in ons land, loof die Heere dat hy so 'n plek geskaap het, baie rof was. En ek hou daarvan, as die see rof is, en as die see met jou praat, want dan het die see al jou aandag. En toe ek daar staan, toe begin Vader met my iets oopmaak van wat aanbidding is. En die Heere sê, ons het nie 'n idee wat aanbidding is nie. En hy sê vir my, eredienste is veronderstel om net oor hom te gaan, oor aanbidding te gaan, en ons bring sekere goed in, en dan verloor ons die krag van sy Heilige Gees in eredienste. En ek wil ook vir jou iets sê, en ek sluit aan by wat Arno vanoggend gesê het, maar ek kan vir jou die versekering gee, sodra 'n kerk begin in aanbidding oorgaan, loop 'n kerk leeg. Want aanbidding gaan daaroor, ek bring die offer. Maak nie saak wat daar die offer is wat God van my vra nie. En ek en jy is georiënteerd in hierdie lewe groot gemaak, ons leef het elke dag, ons wil gesatisfy word. As ek van iets op die televisie nie hou nie, dan het ek 'n remote control en ek kan hom druk en ek kan verander. Ons sê, ons sit koortjies by mekaar. Ons sê ons loof en prys die Here, maar ons het nie 'n idee dat daar 'n verskil is in aanbidding en om die Here te loof en te prys nie. Vir ons gaan dit in 'n erediens, nou sing ons 'n paar koortjies, maar jy besef nie dat God op daardie oomblik al jou aandag wil hê, want hoor vir my uit, hy wil jou seën en jou nageslag. En elke liewe aanbidding wat jy bring, maak jy 'n draai by die kruis. Elke liewe aanbidding is 'n offer. En die eerste keer toe ek dit raak gelees het, dat die woord sê, die eerste woord van aanbidding het voorgekom die oomblik toe Abraham gekom het en hy sê, ek offer my enigste. Ek offer my grootste liefde. Toe is dit asof die hemel oopgaan en God sê, maar as jy bereid is om dit te doen, dan gaan ek in jou alle nasies seën en ek gaan daardie offer laat waar word by die kruis van Golgotha. Jy gee jou alles, jou hele hart, want as daar die seun gesterf het, en volgens hierdie woord, wat ons sien in Hebreërs 11,
is volgens Abraham Isaac reeds geoffer. Reeds. Maar hy was so oortuig van die antwoord en die blessing wat hy sal kry, omdat hy die stem van die Here gehoorsaam, dat ons daar gelees het, omdat hy dit gespreek het, het hy terug ontvang. Hy het gesê, ek vat hierdie kind, hierdie seun, wat die hout dra, julle wag hier. Vir 3 dae het hy gestap na daar die berg toe. 3 dae lang moes het in sy hart gewees het. Ek gaan my enigste seun nou offer. Maar elke keer moes het in hom opgekom het. Alhoewel dit my enigste seun is, het die enigste God, wat ek in my lewe aanbid, vir my gesê, uit daar die seun uit, gaan die nageslag kom. Dit is wat aanbidding is. Aanbidding sê, regheid, ek soek op hierdie oomblik jou hele hart. En as ek jou hele hart het, nie dat jy dele in jou lewe reserveer vir jouself nie, dan sal ek jou alles gee. Ons wil te vinnig vir mense sê, bid en God sal antwoord. Daar is 'n verskil tussen bid en aanbid. Want bid kom ek met my lysies en ek vra vir Vader, Vader, pas u asseblief daarby aan. Aanbidding, ek gee hom my hele hart. Met ander woorde, daar die gedeelte in my lewe wat ek nog dink is myne, sê ek vir Vader, ek is vandag bereid om dit vir u te gee. Dis 'n bereidwilligheid wanneer jy sy stem hoor. Wanneer ek weet ek het jou hart, sal ek jou alles gee. Ons weet dat die woord vir ons sê, daar is 'n plek vir apostels. As jy nou die skrif ken, dan gaan die woord vir jou sê dat die apostel het die hoogste plek. En nou kan jy vir my sê, maar die apostel is die belangrikste, want dit is die uitgestuurde. Dit is mos nou die een wat uitgaan en wat die woord verkondig. En dan kan jy aanlees, dan sê jy, en daar is 'n plek vir profeet. Dan kan jy dalk na my toe kom en kan jy vir my sê, Leonie, maar profeet is baie belangrik, want 'n profeet is aangestel om te sê, so sê die Here. En dan kan ons so deur die lys gaan, jy kan vir my sê, evangelis, om God se woord buite te gaan verkondig. Jy kan vir my sê, dalk leraar is belangrik, want as daar nie 'n leraar in die gemeente is nie, in die kerk opset is nie, hoe word daar geteach? En dan sê ek vir jou, daar is 'n aanstelling wat vir elkeen van ons gegee is, en daardie aanstelling kyk ons soveel keer mis, en dit is wees 'n aanbidder. Wie volgend die sit of jy hoe siek is, of jy na die program kan kyk of jy hoe moedeloos is, of jy kan sê, maar ek sal nooit 'n prediker kan wees nie, dan sê ek vir jou, sê hierdie woord, daar is iets wat elkeen van ons moet wees, dis waarvoor jy geskape is, dis waarvoor jy lewe. Die woord sê vir jou in Openbaring, en ek het almal gesien staan voor hierdie troon, klein en groot. Wat het hulle daar gemaak? Waarmee was hulle besig? Hulle is besig met aanbidding. Hulle is besig om te sê, Here, ek gee u my hele hart. Ek gee u my alles. En jy sal sien, die oomblik wanneer jy snap, daar is 'n verskil tussen bid en aanbidding. En jy kom in aanbidding, dan begin jy geestelik groei. Kan ek dit weer sê? Wil jy geestelik begin groei? Aanbidding. Want min van ons is bereid om te sê, ek offer my liefling, geliefde, wat ek die liefste in die lewe het.
En daar sê God, het jy my aandag en jy het my volle aandag. Om vandag te besef, God het my geskape, hy het my gevorm, hy het my gemaak om hom te aanbid. Wat doen ons in kerke? Die eerste as ons mense kry, maak ons van hulle arbeiders. Vergewe ons Here, want dit is wat ons doen. Die eerste wil ons sê, mense moet werkers raak. En ek het lang met hierdie gedeelte gesit, ek het baie tyd gehad, dat die Heilige Gees hierdie woord vir my moet oopmaak. En ek het agtergekom, die eerste wat ons van iemand moet maak is, 'n aanbidder. Daar het ons Fenika toegewy met 'n seëngebed. Ons het met ander woorde gesê, sy sal 'n aanbidder wees in die naam van Jesus. Ons het oor haar geroep, letterlik haar geboorte reg, dit is waarvoor sy geskape is, waarvoor sy gemaak is. Wie van julle het Verraaiers al gekyk, die film wat nou draai Verraaiers? Moenie so maak nie, sê so, het julle gekyk? Is julle nou skaam dat ek nou iets gaan sê oor Verraaiers, wat nou nie lekker op die topic is nie, ek watch julle. Wat gebeur by Verraaiers? Daar die jong seun sê vir sy pa iets. Jo, en het met my hart gevat. Hy sê, pa, hulle bid in Engels. En ons bid in Afrikaans. Tot dieselfde God. Wie sy gebed gaan verhoor word? Dit het my gevat en heel op die eind toe die teregstelling plaasgevind het, en hulle is vir hoogverraad aangekla, beskuldig, die vonnis is voltrek, dan sal jy sien in daar die film, op daar die oomblik, gaan hulle oor in aanbidding. Ek weet van geen sterfbed, geen sterfbed, waar God geken is in die persoon se lewe, wat nie eindig in aanbidding nie. Ek het een keer 'n woord gehoor, 'n goeie boodskap, wat iemand gebring het en daar die persoon het gesê, jy sal eendag in die hemel so ver van God se troon af wees, soos wat jy op aarde is. Wie is dit wat voor God se troon is? Wat het Jesus gesê? Hoe het hy gesê, moet ons hom aanbid? Het hy nie gesê, met jou hele hart nie? Het hy nie gesê, met jou hele verstand nie? Het hy nie gesê, met jou hele siel, met al jou krag nie? Het hy nie daardeur eintlik vir ons gesê, die heel belangrikste is, God soek jou hele hart. En wanneer hy jou hele hart het, dan seën hy jou. En ek gaan dit vir jou wys. Aanbidding is wanneer ek van alles wat ek het, ongereserveerd aan God gee, in erkenklikheid van wie hy is, en van sy waarde, hoofskap. Van God te erken. Dis nie 'n ritueel nie. Dis nie 'n beoefening nie. Dis 'n lewensingesteldheid. Met ander woorde, die oomblik wanneer ek kom by 'n plek om te wil sê, dit is my man, dit is my vrou, dit is my kinders, dit is my besigheid, die oomblik wanneer ek toeëien in my lewe myne, op daardie plek kan God nie seën nie. Verstaan jy wat ek vir jou sê? Want het behoort aan jou. Jy het eienaarskap, jy het reg daaraan. Maar die oomblik wanneer ek begin sê, Here, ek sien hier is 'n nagmaaltafel gedek vir oggend. Dis nie nagmaal vir oggend nie.
Maar duidelijk het die Gees van God vir my gesê, daar sal van nou af plek gemaakt word in erediensten vir aanbidding. Die Here kan nie hierdie woord aan my openbaar, en ek stap uit, en ek sê, maar nou het ek 'n diens gelever, en is verby nie. Die Heilige Gees vat my, hy sê vir my, dit is om na 'n partytjie toe te gaan. Jy kom by die partytjie aan, amper soos 'n haaitjie, en nou sal die van julle wat saam met my al op 'n haaitjie wees, verstaan, dat ek geen tyd het vir sulke tjol nie. Want waaroor gaan dit? Hoe blinker die koeke kan wees? Ek het in my lewe nie geweet, koeke kan silwer en goud wees nie, tot ek gevra is bedien op 'n haaitjie. Wie wat was my hartseer gewees? Almal was daar. Daar was 'n orkes gewees, met 'n weet nie wat te snaar viool nie. Maar daar was geen plek daar die hele ochend vir God nie. Geen plek. So hoe lyk dit? Jy nooi my uit na 'n partytjie. Ek kom daaraan. Ek raak so vasgevang in hierdie koeke se transformasie, se vorms, se kleure, se helderheid. Nou eet ek van die goed, nou kom ek achter, jy kan dit nogal eet ook. En hy smaak vat jou so dat jy hemels is. En dan het die middag aangebreek en ek ry terug na my huis toe. En ek besef in my hart, ek was uitgenooi na jou high tea toe. Maar ek het nie een keer met jou gepraat nie. En dis wat gebeur in erediensten. En nou gaan ek Arno se hand baie sterk vat. Want as jy nie my hart ken nie, kan jy dink ek is besig om af te breek wat in hierdie gemeente gebeur. Wat gebeur? Mense wil vermaak word. Praat ek die waarheid, Arno? Twee vinnige liedjies, drie stadiges, vier so in die middel. Dan kom ons kerk toe, ons hoor 'n goeie woord, dan stap ons uit, dan sê ons rondom die middagete tafel, jo, vandag het ons daarom die Here aanbid. Dan kyk ek jou in jou oë en ek sê vir jou, huigelaar, hoe smaak jy? Die haaitjie die was lekker gewees, maar jy het nie een keer in 'n erediens in aanbidding gegaan en vir die Here gesê, ek is hier vanoggend om my lofoffer vir u te bring nie. Praat ek of praat ek? Julle weet dat ek 'n voorstander is van aanbiddingsmusiek, want dan gaan jy profeties in. My eie dogter bedien saam met my. Sy kan flaaswaai soos ek in my lewe nog nie gesien het iemand onder salwing dit kan doen nie. Maar weet jy wat, ek wil vir jou sê, as ons in 'n program vasgevang word, verloor ons. As ons in eredienste sit, en ons wil dophou, dat die intro so 20 minute moet wees, en dit moet so wees, en dat moet so wees, moet jy asseblief nooit sê, jy was in aanbidding nie. Net in aanbidding groei jy. Nie in 'n ander bid nie. Net God, wat groot gemaak word in jou lewe, kan jou geloof laat groei. Ek vra baie vir mense, hoe groot is jou God? Want dan sal ek jou vertel, hoe groot is jou geloof. Dan maak jy uitnodiging, dan kom mense met hulle Isak na jou toe. En is die tyd vir Isak nie.
Want jou Isak is jij en jij alleen op een plek waar jij offer, waar die zweet jou afloop en waar jij weet al wat mijn Isak gaan teruggeven, mijn grootste liefde, waar God mijn hart voor mij gaan teruggeven, is wanneer ik om offer mijn halleluja jaar vir die Here. Ons het allemaal daar die ochtend en haar die profetiese woord gesê. Amen. Dit gaan een offerjaar wees vir die Here. Mensen kyk my so skeef van as ek sê, dit gaan die grootste geloofsjaar ooit wees wat ons gaan beleef. 2013. Van die Here gaan ons leer wat is sy grootheid en wie hy is. Hoekom dink jy gaan jy ooit in die hemel toegelaat word as jy God nie ken nie? Lukas 4 vers 8. Jesus antwoord vir Petrus, hy sê, gaan weg agter my Satan. Een van sy disciples wat uitgesonder is om altijd samen met hom te gaan. Wat jy sien, Petrus het vir Jesus gesê, ek sal nie toelaat dat hy gekruisig word nie. Kan jy verstaan waarom die woord sê, dat Jesus daar die marteling aan die kruis deurgegaan het? Want hy het hom voor oë gehou, het hy die skande verdra wat daarna is. Dan kom ons in plekke waar God bezig is om ons te pres. Ken jy dit? Tye waar ek en jy tree vir tree nader stap na die berg Moria toe om te offer. Dan kom ons en ons sê, dis die vijand. Dis nie die vijand nie. God soek jou hele hart. En hy gaan jou in die pressure hou. Want jy sien, toe Jesus by daar die Samaritaanse vrou gesit het, toe sê daar die Samaritaanse vrou, die plek van aanbidding is die berg in Jerusalem. Die plek van aanbidding. Met ander woorde, in haar corrupte lewe, het sy opgegaan na aanbidding toe. En nou gaan ek jou vertel, hoekom kerke ernstiger gaan raak in die laaste tyd. Want die kerk van aanbidding, gaan die kerk wees van heiligmaking. Dit gaan die plek wees waar ek instap, en ek sê, Here, dit gaan nie daar oor om goed te voel, as ek uitgestap het nie. Dit gaan daar oor, ek moes gegroei het. En wat sê Abraham, wat sê hy daar? Hy lig daar die mes op, dis in hy oomblik. Hy gee sy hele hart vir God op daar die oomblik. Omdat hy geweet het, God is getrou. Hy sê eindelijk, ek slag jou my lieveling seun, want ek het die woord van God. Hoor die volgende, jy kan nie een aanbidder wees, as jy nie weet, God is getrou nie. Jy kan nie een aanbidder wees, as jy nie weet, God is getrou nie. Daardie wat jy terughou, daardie wat jy volgens sê, dis myne, daardie wat jy jou hart opsit, het jy so iets? Dit raak baie alleen op die kansel, praat saam met my. Het jy so iets? Sien jy hoe jou Vader in die hemel na jou kyk op die oomblik?
en hy gee vir jou die keuse. Wil jy werkelijk geseën word? Gee my jou hele hart. Want ons sit ons hart op goed. Het is makkelijk om te weet, wie is jou Isak? Waarop sit jy jou hart? En hy kyk vanoggend, het jy langs die pad hom leer ken, dat hy getrou is. En hoor, as jy daar die vir God gee, aan wie behoort dit dan? Aan wie behoort dit dan? Dink jy, as jy so by die groot oseaan staan, as jy so tussen daar die groot berge deur, hy Meiringskloof, Meiringspoort, ek raak altyd by mekaar, is dit kloof of is dit poort, maak die saak nie. Ek sukkel daar om te sien hoe vinnig ek ry, want ek verloor dit in sy grootheid. Daar die Here, hoekom het God vir ons sulke grootheid gegee in die lewe? Sodat die dag wanneer ek en jy twyfel oor ons klein goedjies waaroor ons bekommerd is, ons kan weet. Kyk daar. En daarom sê ek vir jou, jy moet jouself bless, jy moet ten minste eenmal in jou lewe deur Meiringskloof, deur Meiringspoort ry, die Here net spontaan begin aanbid in tale, want net die Heilige Gees kan werklik sê, hoe groot is my God. Daar is nie ander een nie. En dan kyk jy, as jy in sy hart verlore raak, sien jy nie kans om alles vir hom te gee nie. Aanbidding. Precies wat Jesus kom doen het. Precies. Hoor, ons is God se hele hart. Stem jy saam? Die vyand het elkeen van ons gehad. Hy is die vader van die leen. Hy is die een wat hierdie wêreld besit. Hy is die een wat die reg op ons gehad het. Toe Jesus in aanbidding oorgaan, hoor, op hom hang elkeen van ons. Elkeen van ons is vas aan hom. Hy sterf eintlik namens ons. En hy gee vir Vader terug al sy kinders. Net die wat daar die aanbidding van hom snap, sal eendag in die hemel wees. Jesus sê vir haar, daar kom 'n uur en dit is nou. Wanneer die ware aanbidders die Vader in gees en waarheid sal aanbid. Want die Vader soek ook mense wat hom so aanbid. Sien jy? Hy soek ook mense wat hom so sal aanbid. Hy soek nie net mense wat 'n groceries lys voor hom kan plaas nie. Hy soek mense wat sê, maar Here, ek gee u my hele hart. Hoor gou. Met die uitkyk daarop, hy gaan jou seën. Ons wil so halfe nederige skynheiligheid hê. Dankie, is my familie wat lag. Hulle ken hulle klein sissie. So nederige skynheiligheid hê. Sê gou vir die een langsaan, of jy geseën wil word of nie. Want in die kerk wil niemand mos geseën word nie. Lyk my, julle is bang om geseën te word. Weet jy, wanneer gaan hy dit doen? In 'n oortreffende trap, wat jy nie geweet het bestaan nie, in aanbidding. Kom,
kom ons nog bij aanbidding uit? Of blij ons in emoties vastgevang, een lekker gevoel? Hoe word hy aanbid? En nou gaan jy verstaan hoekom aanbidding nie net 5 minuten kan wees nie. As Vader, so met ander woorde, ek gaan staan voor hom, en ek sê van pa, ek wil u aanbid as u dogter vir wie u is. Hoe lang dink jy gaan dit jou besig hou? Hoe lang dink jy? Nie as God nie, Vader God. Net om in jou binnenkamer te gaan en net vir hom te sê, hierdie lewe het ek geleef en langs die pad het ek uitgefigure, dis hoekom u my Vader is. Denk jy gaan 5 minuten oorskry? Lekker man. Dan is aanbidding vir die meeste mense burden. Jy weet so net vinnig, maak klaar. En dan verstaan jy nie hoekom ratel jou lewe uit mekaar uit van vrese. Want jy weet nie hoe groot jou God is nie. Die volgende gaan ons so bietjie na Jesus toe. Ag ons haak net so bietjie vas in die boek Johannes. Ons begin om net so bietjie loof en prys eers die een wat blindes laat sien. Laat die een wat blind is sê ek kan sien. Laat die een wat sê ek is swak, ek is sterk. Laat die een wat sê, ek is arm, ek is skatryk. Want dit is wanneer dit gebeur in aanbidding. Want jy sien, jy raak so vastgevang in hierdie Jesus se grootheid. Dat hy homself aan jou manifesteer as jou goeie herder. Nou kom jy by Heilige Gees uit. Het jy bietjie al gevra, Heilige Gees, hoe lyk jy? Want hy is 'n persoon. Hoe lyk hy? Heilige Gees, ek kan bid hy vir wie hy is. Maar ons kies een uit. En dan sê ons, nou aanbid ons hom. En ek wil vir jou sê, jy sal nie by aanbidding uitkom, solank jy by net een van die 3-1 God uitkom nie. Hulle is 3-1. Is die een wat die hemel, die aarde, die maan, die sterre geskape het. Hy hou hulle in plek, hy is die een wat koninkryke oprig en hulle tot 'n val bring. Jesaja het gesê, Jesaja 6:1, in die sterfjaar van koning Uzzia, het ek die Here sien sit op 'n hoë en verhewe troon, terwyl sy so met die tempel vul. Jesaja 6:2, serafs het bo hom gestaan, elkeen het 6 vlerke gehad, met 2 het hy sy aangesig bedek, met 2 sy voete, met 2 het hy gevlieg, en die een het aan die ander toegeroep en gesê, heilig, heilig is die Here van die leerskare. Die hele aarde is vol van sy heerlikheid. En al wanneer die aarde kan vol raak van God se heerlikheid is in aanbidding. Ons verstand is te klein om te besef, wanneer ons God groot maak, hoe groot dit om ons raak. God het jou gemaak om hom te aanbid. God het jou gemaak sodat hy uit jou mond uit kan hoor hoe groot hy is. Dan raak het vir hom warm in sy hart as hy weet hy het jou hele hart. En weet jy, as ek weet ek het my kinders se hart, vra hulle, dan bederf ek hulle. Vra hulle. Nou as dit in ons menslikheid so hoort, hoeveel nie te meer by God nie? Waarom aanbidding? Prediker 1:7. Al die strome loop in die see, tog word die see nie vol nie. Na die plek waarheen die riviere loop, daarheen loop hulle altyd weer. Nou my tyd was het wetenskap, ek weet nie in watter vakke dit eers in vandagse tyd is nie. Maar nou die dag leer ek vir Shantytjie van hierdie siklus. En toe ek het raak lees, Prediker 1:7,
Al die strome loop in die see, toch word die see nie vol nie. Die plek waarin die riviere loop, daarin loop hulle altyd weer. Toe snap ek iets van aanbidding wat ek nooit geweet het nie. So hier is ons, hoor mooi, ons begin God aanbid. Nou wat gebeur? Uit my uit vind letterlik 'n verdamping van gees en waarheid plaas. Dit gaan terug na God toe. Waar kom hierheen vandaan? Waar kom hierheen vandaan? Hoor jy wat ek vir jou sê? Die woord sê vir jou, een sal plant. Nou gaan sit jy, en jy lees woord. Hierdie is mos saad, wat in jou val. Stem jy saam? So een sal plant. Een sal nat maak. Een sal laat groei. Geestelike groei in aanbidding. Alles wat ek het, alles wat ek ontvang het is van God, alles wat ek ooit sal ontvang of sal word, dis in hom wat ek leef, beweeg, bestaan. Hy is die een aan wie ek alles skuld, met ander woorde, dis om alles ongereserveerd aan God terug te gee. Alles. Ons het gepraat oor wat is aanbidding. 2 Kronieke 16 vers 9, wat gebeur in aanbidding? Sy oë deurloop die hele aarde om diegene krachtig te steen, wie sy hart onverdeeld op hom gerig is. Kom ons praat die waarheid, hoe aanbid ons? Of hoe bid ons? My karretjie is nou nie dalk meer lekker nie. Nou trek ek weg, nou begin ek bid. Nou al wat ek sien is, okay, ek sal nie vir die auditie gaan nie, so, kom ons gaan maar vir wat en wat. Nou sien ek net daar die kar raak. Ek is nie baie lekker by die werk, omdat daai ou die verhoging gekry het nie, ek kan nie die job beter doen. Nou bid ek. Ek sê ek was in my binnenkamer, maar nou hou ek net daar die story dop. By wie het jy uitgekom? By wie het jy uitgekom? Kan ek vir jou sê, het by jou lastevorm uitgekom? Het jy by jou batevorm uitgekom nie? Want die oomblik wanneer ek in aanbidding gaan, gebeur daar iets in my geloofslewe, jy moet nou vir my mooi hoor. My taal verander. Ek gaan nou met my Isak gaan. Maar weet wat? Ek gaan met hom terugkom. Daar verander iets in my taal van as ek siek is. Sien my liggaam nie God? Dis die sin. Maar as ek dinge vir myself hou, waar bly ek? Verstaan jy, hierdie preek is so, jy moet 'n DVD bestel. En jy moet hom so 4 keer kyk. Want jy gaan mis, as jy nie hoor nie. En so ver jy mis, so ver gaan jy groei. Hy kyk na die aarde, ek wil net hê, jy moet dit raak lees, om die krachtig te steen, wie sy hart onverdeeld op hom gerig is. En ek klik iets, die woord sê, terwyl ek bid, weet hy al wat ek wil hê. So kom ek gaan eenmaal vir goud, eenmaal vir goud, en het gaan net oor hom, en ek bring die hoogste lofoffer, maak nie saak hoe ek voel nie, maak nie saak wat my posisie is nie, dit maak saak wat u posisie in my lewe is.
God het Abraham getoets. I surrender all. Daar gaan een prijs wees. As jy vir my vandag sê, Leonie, ek wil groei, dan sê ek vir jou, daar gaan een prijs wees. As jy vir my sê, jy wil groter word en sterker word as wat jy is, dan sê ek vir jou, daar gaan een prijs wees. Of jy nou gaan tekkies koop, om jou ander loopskoene te vervang, zodat jy lekker kan draaf, daar gaan een prijs wees. Net so is dit in aanbidding. Hy gaan naar jou kyk, en hy gaan vir jou wag om jou hart voor hom te toets. So wat kom ek achter? Ek kom achter, ons bepaal ons eie geestelike groei. Daar is daar die vrou met die albaste fles. Jy weet, ons lees so makkelijk hierdie goed. So makkelijk. Dit was haar alles wat sy gebring het. Haar alles. Dit was haar hoogste lofoffer wat sy na Jesus toe gebring het. Toe sy daar die albaste vlees breek en daar die aanbidding offer, want dis wat daar gebeur het, sy geer vul die huis. Toe moet jy die groot bekke in daar die huis hoor. Nee. Hoe kan sy nou, een jaar, sy salaris, een oomblik op Jesus uitgiet, wat sy niks van kan wys nie? Wanneer laas het jy en ek, een jaar sy salaris uitgegiet? Praat met my. Uitgegiet. Sy kan nie weer die olie by mekaar krap. Al wat sy van daar die olie gehad het, toe sy van hom wegstap, is die geer aan haar hande, aan haar hare, maar sy stap weg as die vrou, wat hom van daar die oomblik die heeltyd gevolg het. En as jy mooi gaan lees, wou sy net een ding gehad het, vergewe my sonde. En die oomblik wanneer ek en jy vasgevang word in goed wat ons eienaarskap opsit, dan sê ek vir jou, moet ons by aanbidding uitkom en besef, vergewe my sonde, want alles wat ek het, alles wat ek is, alles wat ek sal wees, sê myne nie. Geen gebed van aanbidding sal ooit gebid kan word as dit nie deur die kruis van Golgotha gaan nie. Glo jy my as ek jou sê, vir die wat geglo het, sal die volgende tekens volg. Kruis toe. Leeg maak daar. Want dis waar aanbidding is. Hulle het baie te sê gehad. Oor daar die vrou se offer, baie te sê. Het jy mooi gehoor wat ek vir jou sê? Toe sy haar laaste gebring het, en sy niks meer kon gee nie, gee hy haar een lewe wat hy geleef het. Aanbidding. I surrender all. Posisie Shasha beteken om te kniel voor die Here. Dit is een deel van aanbidding. Dit is met ander woord om te sê, Here, ek respecteer u so, dat as die Heilige Gees nou hierdie erediens oorvat,
dan maak dit nie saak of die hoender in die stoof gaan brand nie. Niks maak saak nie. As die Here jou binnenkamer aanbidding gaan oorvat, gaan jy geseend wees, soos nog nooit tevore nie. Hierdie woord sê dit, ek het dit vir jou gepredik uit die woord uit, ek het dit vir jou geprofeteer vanoggend uit die woord uit, dis in jou hande. Weet jy wat wonderlik is van Christus? Hy oordonder jou nie. Weet jy wat amazing is? Abraham het 3 dae kans gehad om die offer te bedink. Die vrou met die albasterfles het 'n kamer ingestap wat vol was. Sy moet tussen mense deurgestap het. Sy het dit in haar hande gehad. Sy het die keuse gehad. Breek ek my fles? Jy kies, waar begin jy? Is dit my hele siel wat ek vanoggend vir God gee? My hele hart? Ons sê altyd, ons wil die volheid van U hê. As God nou in sy volle volheid in jou moet gegiet word, slaan jy dood neer. Jy sal dit nie maak nie. Jy sal dit nie kan maak nie. Verstaan jou groot hy is? Hy gee vir jou elke dag van jou lewe. Elke dag van jou lewe. Om so 'n bietjie tyd te vat vir aanbidding. Sodat hy jou teruggee 'n lewe wat nooit ooit ophou nie. Wat gaan jy doen? Daarom is die tafel gedek. Dis nie 'n formele nagmaal nie. Dis om daar te gaan staan en in jou hart dit uit te maak. Toe die Here met my oor dit praat, was die eerste wat ek uitgeroep het, Here, ek kan nie. En weet jy, ek het so menslik verwag, God gaan sy hart, sy rug op my draai, en weet jy wat hoor ek? Ek het jou so lief. Ek weet jy kan nie, Leonie. Daarom het ek vir jou gegee my Heilige Gees in jou, wat jou gaan lei, stikkie vir stikkie, totdat alles by hom is. Tree vir tree. Waar begin ons vanoggend? So ek staan by die tafel, en Arno, kan jy vir ons regmaak om te bedien asseblief? As jy kan, I surrender of so iets in lyn van dit. En ek maak die uitnodiging. Maak die uitnodiging, sien jy kans vanoggend om vir die Here te gee, want dis wat die woord sê. Jou liggaam, om 'n heilige offer vir hom te wees. Want dit sê die woord, is ons redelike godsdienst. So wie, wat sê ek daardeur? Ek sê met antwoord, hierdie liggaam, offer ek nou vir u. Wat is in my liggaam? My siel, my gees is in my liggaam. In die bloed, sê die woord, is die lewe. Met ander woorde, ek kom staan hier en ek sê, Here, ek gee my lofoffer vir u. Ek gaan u net aanbid, soos wat die Heilige Gees het in my hart sit. Ek gaan nie om die tafel staan en een keer vir u vra. Ek wil gesondheid hê, of ek wil dit of dat hê nie. Hoor wat ek vir jou sê. As jy jou alles vir hom gee, en is in sy hande, hou dop,
Hou jou oor vanoggend gevestig op die blessing wat gaan kom. En ek waarborg jou, jy gaan getuienis uitstap en jy gaan sê, nou was ek in een diens gewees, is het nie lekker liedjies gesing nie, dit was nie een nice woord nie, maar weet wat, ek het by die eregas van die hele party uitgekom. Jesus. Amen.